Hierdie opsomming is my eie beskeie opinie soos ek dit deur die woord sien en ervaar. Baie ouers, wie se babas of kleinkindertjies gesterwe het, wonder of die kleintjies werklik by Jesus is. Sou 'n baba of 'n kleinkindjie sterwe, gaan hulle hemel toe of hel toe? Wat is die waarheid? Sommige Christene glo dat baie jong kinders en babas by hulle afsterwe hel toe gaan, en ander glo weer hulle gaan saam met Jesus in die hemel wees. Wat sê die woord van God? Min dinge in die lewe is meer tragies en hartverskeurend as die dood van 'n klein kindjie. Vir ouers kan die hartseer oorweldigend wees, en vir 'n prediker om oor 'n klein kassie te staan en vertroosting te bied, blyk meer te vra as wat hy kan lewer. Baie ouers troos hulle met die gedagte dat die kind ten minste nou op 'n beter plek is. Maar die vraag bly soos 'n paal bo water staan. Is hy? Dit is egter vir ons as ouers baie belangrik om aan onsself 'n paar belangrike vrae te vra. Gaan diegene wat in hulle kinderskoene sterf hemel toe? Hoe weet ons verseker wat met hulle gebeur of gebeur het nadat hulle afsterwe? Watter bewyse is daar dat ons sê hulle gaan by God wees as hulle nog nie wedergeboorte ondergaan het nie, om so 'n gevolgtrekking te ondersteun? Want die Bybel is toch baie duidelik dat om in die koninkryk van God in te gaan, moet jy wedergebore wees. Sentimentaliste en emosionele hoop en begeertes is nie voldoende vir diegene wat onder die gesag van die woord van God lewe nie. Ons moet, indien moontlik, uitvind wat God sê en gesê het, voordat ons definitief vir onsself 'n antwoord het. Dit is my oortuiging dat daar teologies in die Bybelse goeie redes is om te glo dat God almal red wat sterf, wat nie 'n stadium van morele begrip en aanspreeklikheid bereik het nie. Byvoorbeeld, babas en kinders nog in hulle kinderskoene, en ook verstandelike gestremde kinders of mense. Daar word gereedelik erken dat die skrif nie direk met en oor hierdie kwessie met ons praat nie, maar toch is daar bewyse wat ingesamel kan word, wat ons sal lei om op Bybelse gronde te bevestig dat God almal wat in hulle kinderskoene gesterf het, in die hemel ontvang. Sommige bewyse is sterker as ander, maar kumulatief bied hulle sterk ondersteuning vir baba redding en nie verdoemenis nie. Wat is God se soewereine wil? Daar in 1 Timoteus 2 vers 4 staan dat God wil hê dat almal gered moet word. Dit is God se wil. God is liefde, en sy besorgdheid oor kinders is baie duidelik daar in Matteus 18 vers 10 tot 14, waar Jesus sê, julle Vader wat in die hemel is, wil nie hê dat enige van hierdie kleintjies verlore moet gaan nie. Dit is nie God se wil dat een van hierdie kindertjies verlore moet gaan nie. Mense gaan verlore en hulle gaan hel toe, omdat hulle in opsetlike rebellie en ongeloof kies om God in sy genade te verwerp. Kinders is nie in staat tot hierdie soort bewustelike verwerping van God nie. Waar sulke rebellie en opsetlike ongehoorsaamheid afwesig is, is God genadig om te ontvang. Toe die baba seentjie wat vir David en Batsede gebore is daar in 2 Samuel 2 vers 15 tot 25 gesterwe het, het David as kind van God twee belangrike dinge gedoen wat ons moet onthou. Hy het sy vertroue bely dat hy die kind weer sou sien en gesê, ek gaan na hom toe, want hy kan nie hier na my toe terugkom nie. Toe het David ook vir sy vrou Batsede gaan troos. David kon daardie twee dinge net gedoen het as hy vol vertroue was en vasgeglo het dat sy seentjie by God is. Enige ander verduideliking
laat nie reg aan die tekst geskiet nie. En verder sê Jakobus 4 vers 17, wie dan weet om goed te doen en dit nie doen nie, vir hom is dit sonde. Enige iemand wat dan weet wat goed is en wat hy behoort te doen en dit nie doen nie, sondig. En Romeine 5 vers 12 is baie duidelik dat ons allemaal met een sondige natuur gebore word as gevolg van die sonde van Adam en die dood. Dit is wat die leer van die erfsonde genoem word. Die skrif maak het echter baie duidelik. Onderskeid tussen erfsonde en werklike sondes. Terwyl allemaal aan erfsondes skuldig is, is morele verantwoordelikheid en begrip nodig om vir werklike sondes aanspreeklik te wees. In Deuteronomium 1 vers 39 praat God van kleuters wat nog niks weet nie, deur die woord. So God praat van kleuters wat niks weet nie, en in Jesaja 7 vers 16 staan daar ook geskrywe. Maar voordat die seentjie weet om die verkeerde te verwerp en die goeie te kies, hier sien ons tog, die seentjie kon nog nie die goeie van die slegte onderskei nie. Dit is aan die een wat weet om reg te doen en dit nie doen nie, dat die persoonlike sonde toegereken word. Babas en kleuters het nie persoonlike sondes nie, behalwe dat hulle in Adam gebore is nie. En hulle is nie in staat tot sulke besluite nie. Jesus bevestig dat mense die koninkryk van God juist soos kinderkies moet ontvang. Lukas 18 vers 17. Dit beteken dat reddende geloof 'n kinderlike geloof is. Maar dit lyk of Jesus ook die realiteit bevestig dat kinders die hemel bevolk. Ons sien dit ook daar in Matteus 19 vers 11 en Markus 10 vers 13 tot 15, soos almal wat nog ooit gelewe het, behalwe Jesus Christus, moet babas gered word. Net Jesus kan hulle sonde wegneem, en as hulle gered word, is dit vanweë sy soewereine genade en sy oorvloedige barmhartigheid. Dit is liefde. Abraham het al daar in Genesis 18:25 gesê, sal die regter van die hele aarde nie reg doen nie? Ons kan met selfvertroue sê, ja, hy sal, wanneer dit kom by diegene wat nie in staat is tot moedswillige, opsetlike dade van sonde nie, kan ons verseker wees dat God inderdaad reg sal doen. Dierbare kleintjies is die voorwerpe van sy reddende, barmhartige liefde en genade. God vra ons vandag opnuut oor babas en kinders wat nog nie selfstandig is nie, net soos vir Abraham daar in Genesis 18 vers 13 tot 14. God vra vir ons. God vra vir jou direk. Is iets te buitengewoon vir die Here om te doen? Is iets te buitengewoon vir die Here om te doen? Ons moet nie ongelowig raak as iets vir ons onmoontlik lyk nie. Ons moet nie iets interpreteer soos wat Sarah en Abraham oor die kind wat God van praat gedink het nie. Daar is die konsekwente getuienis in die skrif dat mense geoordeel word op grond van sondes wat vrywilliglik en bewustelik in die liggaam gepleeg is. Ons sien dit daar in 2 Korintiërs 5 vers 10, Korintiërs 6 vers 9 tot 10 en Openbaring 20 vers 11 tot 12. Met ander woorde, ewige oordeel is altyd gebaseer op bewustelike verwerping van goddelike openbaring. Het sy in die skepping, gewete of Christus? En opsetlike ongehoorsaamheid. Is babas daartoe in staat? Daar is geen explisiete weergawe in die skrif van enige ander oordeel gebaseer op enige ander gronde nie. Dis word diegene wat in kinderskoene sterf gered omdat hulle nie, hulle kan inderdaad nie,
aan die voorwaardes vir goddelike oordeel voldoen nie. En ons weet allemaal dat onze God een regverdige God is en vir wie sy klein kinderkies wie hy geskape het kostbaar is. Hulle is allemaal net so kostbaar as wat jy vir die Here kostbaar is. Dis waarom ons as groot mense met kinders vergelyk word. Die Bybel praat saaklik oor kinders wat nie genoeg weet om die verkeerde te verwerp en die regte te kies nie. Soos die kind daar in Jesaja 7 vers 16 wat sê, maar voordat die seentjie weet om die verkeerde te verwerp en die goeie te kies. Jy sien, een rede waarom mense skuldig is voor God, sê Romeine 1 vers 20, is dat hulle weier om te erken wat duidelik gesien en duidelik verstaan kan word aangaande God. Mense wat die woord en God verwerp, is sonder verskoning. Dit laat 'n paar vrae ontstaan. As 'n kind te jonk is om reg en verkeerd te weet en van mekaar te skei en geen vermoë het om oor God te redeneer nie, is daar die kind dan vrygestel van oordeel? Sal God kinders in hulle babaskoene verantwoordelik hou wanneer hulle nie op die evangelie kan reageer, wanneer hulle nie in staat is om die evangelie boodskap te verstaan nie? Ons glo dat die toekenning van reddende genade aan babas en kinders, wat nog in hulle kinderskoene staan, op grond van die genoegsaamheid van Christusse versoening, in ooreenstemming is met Godse liefde en barmhartigheid. Voordat kinders volwassen genoeg is, om reg en verkeerd van mekaar te onderskei, soms genoem om die ouderdom van aanspreeklikheid te bereik, wil dit voorkom, asof hulle nie deur God verantwoordelik gehou word nie. Ja, kleuters is in sonde gebore, en hulle dra Adamse korrupte natuur, maar sonder die vermoë om die konsep van reg en verkeerd te verstaan en te onderskei, is hulle volgens my opinie onder Godse genade. Langs toe rekord, daar is geen tekste wat direk bevestig dat kinders gaan hemel toe nie, maar uit die context van die Bybel as geheel, kan ons aflei dat 'n genadige God, kinders wat nie die keuse tussen reg en verkeerd kan maak nie, nie hel toe sal stuur nie. Ons moet ook onthou, gestorwe kinders is maar aan ons geleen, en in werklikheid is hulle 100% Godse geskape eie kinders. God is hulle werklike vader, en ek kan nie insien dat enige vader sy kind hel toe sal stuur nie, vooral as hy nie tussen reg en verkeerd besluite kan neem nie. Hel is bedoel vir die wat willekeurig Godse liefde en verlossing verwerp en Jesus Christus nie as hulle verlosser aanvaar nie. Die Here Jesus het homself as losprys gegee vir almal. 1 Timoteus 2 vers 1 tot 6. So is dit goed en aanneemlik vir God ons verlosser, wat wil hy dat alle mense gered moet word, nie party nie, alle mense gered moet word, en ek glo dit sluit die kinders in, en tot kennis kom van die waarheid. Kan baie jong kinders nog in hulle kinderskoene en babas dan verantwoordelik gehou word as hulle nie op die evangelie kan reageer nie, wanneer hulle nog nie die ouderdom van aanspreeklikheid bereik het nie, en ook nie in staat is om die evangelie boodskap te verstaan nie? Ek vra die vraag weer, gaan babas en kinders in hulle kinderskoene wat nog nie reg en verkeerd van mekaar kan onderskei nie met hulle sterfte hemel toe of hel toe? Wat sou jy sê? Net vir interessantheid, hier is nog 'n belangrike verwysing in Godse woord, dat babas of baie jong kinders in hulle kinderskoene staan, nie veroordeel word nie. Hoe sal die regverdige God iemand veroordeel en hel toe stuur, wat nog nooit persoonlike sonde gehad het nie? Net erfsonde. Openbaring 20 vers 11 tot 13. Luister mooi. Die see het die dooies teruggegee wat daarin was, en die dood en die doderyk het die dooies teruggegee wat in hulle was.
en oor elkeen is geoordeel volgens wat hy gedoen het. Waar staan het opgeskrywe dat 'n jong kind of baba wat nie persoonlike sonde het nie? Ek praat nie van sonde in Adam nie, ek praat van persoonlike sonde het nie, voor die troon gaan staan as die boeke en die boeke in meervoud, dus vir allemaal wat hel toe gaan, om verantwoording vir sy sondes te doen, wat hy nog nie gedoen het nie, en dan gestraf word, wat nog nie lewensmotiewe, doelwitte en werke ken nie, en dan volgens Openbaring 20 vers 11 tot 13 veroordeel word, volgens wat hy so ver in sy lewe gedoen het, en in die hel beland. Menslik gesproke, vir my is dit onmoontlik, want my God, my Vader, is 'n regverdige God, 'n liefdevolle God. Ons moet ook onthou dat die wit troon oordeel, dis waar die name van ongereddes in die meervoudboeke is, waar mense verskyn wat Christus nie aangeneem het nie, wou aanneem of wou gehoorsaam wees aan die oproep van die Heilige Gees nie. Sondaars word gestraf vir hulle persoonlike sonde, omdat hulle nie vir Jesus Christus wil aanneem nie. Voordat kinders volwasse genoeg is om reg en verkeerd te onderskei, soms genoem ook die ouderdom van aanspreeklikheid, kan ons sê, te bereik, glo ek, hulle is by Jesus. Romeine 1 vers 18 tot 19 in die nuwe vertaling sê, God openbaar vanuit die hemel sy toren oor al die goddeloosheid en al die ongeregtigheid van die mense, wat die waarheid deur hulle ongeregtigheid probeer onderdruk. Wat 'n mens van God kan weet, was immers binne hulle bereik, want God het dit binne hulle bereik gebring. Die wraak van God is altyd teen die goddelose sondaar. Dis omdat sulke mense die waarheid van God onderdruk, terwyl God dit self binne hulle bereik geplaas het. Dis nie iets wat 'n baba of 'n kleuter in hulle kinderskoene nie kan onderdruk nie. En nog iets, kinders en babas wat Jesus nog nie in die beginjare ken en aldus as hulle verlosser aangeneem het nie, is volkome in hulle wee, soos wat Esegiel 28:15 in die ou vertaling so mooi sê. Hy praat daar oor die treurlied van koning Tyrus. Hy sê, jy was volkome in jou wee van die dag af dat jy geskape is. Sien jy? Jy was volkome in jou wee, sê die Here, van die dag af dat jy geskape is, totdat daar ongeregtigheid in jou gevind is. En dis wat ek ook met alles in my glo. Voor ons verder gaan, jong kindertjies en babas wat nog nie vir Jesus ontmoet het nie, is volkome in hulle wee, in hulle menswees, vanaf die dag wat hulle geskape is, tot die dag wat dan ongeregtigheid in hulle gevind word. En dit kan nie gebeur voor God homself aan hulle geopenbaar het nie, sê Romeine 1 vers 18 tot 19. Ek wil amper sê, mense wat dit nie verstaan nie, wil dit nie verstaan nie. Kinders en babas onderdruk nie die waarheid van God nie. Hulle verwerp nie vir Jesus Christus nie. Hulle is nie hardkoppig teen die Heilige Gees nie, want hulle kan dit nie onderdruk nie, sê Romeine 1 vers 18 tot 24. Jesus self het dan daar in Lukas 18 vers 15 tot 17 en Matteus 19 vers 13 tot 15 ook in Markus 10 gesê, laat die kindertjies na my toe kom en moet hulle nie verhinder nie, want die koninkryk van God is juis vir mense soos hulle. Dit verseker ek julle, wie die koninkryk van God nie soos 'n kindjie ontvang nie, sal daar nooit ingaan nie. Julle moet nooit een van hierdie klein kindertjies minag nie, want ek verseker julle dat hulle engele in die hemel gedurig teer by my hemelse Vader is. Efesiërs 2 vers 8 tot 9, deur genade is ons gered
en niemand kan daarop roem nie. Redding is uit genade en dit is niet als gevolg van werken nie. Verdoemenis is door werken, afgezien van genade. God zelf skep die kinders in die baarmoeder, Psalm 139 vers 13. As God die kinders in die baarmoeder van een moeder skep, denk je dat bij geboorte gaan die kind dood, dat God gaan die kind nou in die baarmoeder uithaal wat hy nou net geskep het en in die hel gooi? Lees Psalm 139 vers 13 tot 16. Ja, ons weet, God ken kinders reeds voor hulle geboorte, sê Jeremia 1 vers 5 en Galasiërs 1 vers 15. Hy ken hulle reeds voor hulle geboorte. Maar God sluit sy kinders in sy verbond in, sien ons in Handelinge 2 vers 39. En ook aan die Oud Testament Genesis 17 vers 7. En Godse optrede teenoor kinders, die is daar so man, hy roep kinders na hom toe. God is positief teenoor kinders. Kinders is een gave van God, Genesis 1 vers 1 en Genesis 33 vers 5. Kinders is een geskenk van God, Psalm 127 vers 3. Kinders is een seën van God, Lukas 1 vers 42. Kinders is vir God kosbaar. Ons is geseën met alle seëninge wat daar in die hemel en op die aarde is. En ons kinderkies, ons kleinkinderkies, hulle wat alreeds gesterf het, glo ek, is by Jesus, waar ons ook gaan wees. Dan sê ek soos David gesê het, ek sal hom weer sien. Hy kan nie na my toe kom nie, maar ek gaan soontoe, want ek weet, ek is wedergebore, en die Heere Jesus Christus sal my ontvang met open arms. Amen.